Prys die Here. Amen. Baie welkom aan ieder en elkeen van julle wat hier so is vanmôre. Dit is weer my voorreg om hier so te kan verwelkom in die huis van die Here. Dit is lekker om die Here te dien. Amen. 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 Ek wil vanmôre met julle gesels oor lastering. Maar nie oor lastering in opsigte van dat ons die naam van die Here laster. Ek praat van lastering. Die Bybel noem dit lastering as ons teenoor mekaar laster vir iemand anders. Dit is nog 'n storie daai. Dit is nog 'n slegte woord as 'n mens so daaraan kyk, so daaraan dink, ek moet dit nie afsit. Is dit beter? Ja, dit is beter. Kwaadpratery, skindery, lastering, belaster, dis alles dieselfde woord. Kom ons kyk wat beteken dit. Dit is valse en kwaadwillige praatjies oor ander. Dit benadeel nie net diegene teen wie dit gerig is nie, maar dit bring ook diegene of aan diegene wat dit propageer. Dit bewerk ook daai persoon se ondergang. Ek dink julle het dit nog mooi gehoor. Julle nie mooi, kom ons probeer dit nog anders te vertel. Wat is skinder? Wat is kwaadpratery? Wat is lastering teenoor mekaar? As ons as mens, dit is kwaadwillige praatjies oor tussen mekaar oor ander. Nou die probleem met dit wat gebeur daarso is dit benadeel nie net die persoon van wie jy praat nie. Dit benadeel jouself ook, want jy gaan onder 'n spesifieke oordeel staan. As jy voor die koning van die konings, voor die hemelse Vader gaan staan. Dan gaan jy onder 'n oordeel staan en jy gaan verantwoording doen vir elke uitele woord wat jy gespreek het teenoor iemand anders. Is dit bietjie meer verstaanbaar? Ja. Met ander woorde, wat probeer ek sê? As jy gaan skinder en as jy gaan kwaad praat van iemand, luister, al is dit die waarheid, kan jy 'n oordeel oor jouself praat? Kan jy 'n oordeel oor jouself bring? Met ander woorde, as ons sê jy mag nie die naam van die Here jou God eintlik gebruik nie, want dan laster jy. Is dit nie so? Die woord van die Here sê mos vir ons so. Of as ons goed toedeel aan die duiwel en sê maar die persoon is van die Satan af, maar in werklikheid is hy van God af en het God vir hom 'n instruksie gegee om iets te gaan doen, dan laster jy ook teen die Here. As jy kom en dit is goed wat God aan jou doen en jy sê nee, dit is nie hy nie, dit is ek self wat dit bewerkstellig het, dan laster jy ook teen die Here. Nou ons hou daarvan om movies te kyk en sepies en allerhande series en al daai tas van dinge. Nou wil ek jou vra, as jy, kom ons praat van die lastering teen die Here, die naam van die Here eintlik gebruik. So dit is die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Dis enige een van daai drie of al drie of enige of twee uit die drie uit of so, maak nou nie saak, want dit is nou so. Wat doen jy as jy na 'n prent sit en kyk en die naam van die Here word eintlik gebruik? Jy hoef nie my te antwoord en jy weet self wat jy doen daarvan. Nou gaan ek vir jou vra, ongeag wat jy doen. Wat jy doen, as jy anders sit en kyk na die ding, is dit die regte ding om te doen? Nee. Is dit die regte ding om te doen, is om eerder die kanaal te verander of die televisie of wat ook al dit af te sit en nie verder te luister dan nie? Of gaan ons nou maar net aangaan en ons sê, ja, maar die persoon weet nou nie wat hy doen nie, maar dit is 'n nice movie, ons gaan hom liewers te kyk. Ons moet kyk wat ons doen. Ons moet baie versigtig wees wat ons doen. Want selfs met dit gaan jy voor God staan. Ons sê toe die media my naam en ijdel gebruik het. Teen my gelaster. Wat het jy as my kind daaromtrent gedoen?
Nou wil ek ook 'n ander ding vir jou by sê. Stil bly is nie altyd 'n antwoord. As jy by mense kom en hulle begin praat van die Here, en hulle praat en hulle gebruik die Here se naam as 'n kragwoord, en jy bly net stil daaroor, wat beteken dit dan? Beteken, sê die oom? Jy is self skuldig daar. Hoekom is jy self skuldig daar? Want jy laat dit toe. Jy laat dit toe. As jy sê dieselfde is, as jy sien iemand doen iets verkeerd, spesifiek, ons praat ook van kinders van die Here, jy self nie, as jy iemand sien wat verkeerd doen as kind van die Here, en jy bly stil, dan is jy meer pligtig eintlik daar. Jy moet hom sê, maar luister, dit is nie wat die Here wil hê ons moet doen nie. Ek gee vir jou 'n brief. Ek gee vir jou 'n brief. Daai persoon gaan vir jou sê, luister, wie sê om mee te kom vir jou? Kom nou. Is dit nie so wat ons wil sê nie? Ja, maar jy kan my nie oordeel. Maar oordeel jy die persoon dan op daai oomblik? Of reprimand jy hom of probeer jy hom reghelp? Wat is dit wat jy doen? Met ander woorde, as ons as kinders stout is en ons ouers sê vir ons hou op die bout, dan oordeel hy. Kom nou, sê nou vir my, oordeel jy dan jou kind, of wat maak jy? Jy tigtig hom. Ja, jy help hom ons nou reg. En ek weet ons sukkel, ons oor is altyd toe. Die meeste van die tyd in elk geval, want ons sukkel om te hoor, want ons wil net ons eie gedagtes hê, en ons eie fokus hê, en ons eie ding wat ons wil uitvoer, dit wil ons doen, en ons wil nie na ander mense luister. Timoteus sê vir ons uitdruklik, Paulus van Timoteus geskryf het, en Timoteus staan daar uitdruklik, hy sê weerlê en bestraf, in alle lankmoedigheid. Luister, weerlê en bestraf, in alle lankmoedigheid. In ander woorde, jy staan as kind van die Here en as 'n lidmaat, nie in 'n kerk nie, as 'n lidmaat van die liggaam van Christus, staan jy onder die gesag van ander kinders van die Here. Hulle het die reg om na jou toe te kom en te sê, Salome, dit wat jy gedoen het is nie reg nie. Want toe net dit wat jy besig is om te doen, die Here wil dit nie so hê nie. Dit is nie hoe dit hoort nie. Dan help dit nie, jy trek jou kyk op 'n knop en jy sê, ja, maar jy mag my nie oordeel nie, want jy het ook foute. Ja, ons almal het foute, maar ons almal is daar vir mekaar, dat ons mekaar kan reghelp en mekaar kan akkommodeer en met liefde. Ek sê nou nie, jy moet jou te lyf gaan nie, jy kan hom met liefde sê. In alle liefde kan jy sê, dit wat jy doen is nie reg. Dit wat jy doen, die Here wil nie ons doen. As jou kind kom en hy is in die skool en hy begin hy vat van hierdie waterverf, hy swart oudjies met die waterverf en hy bring dit nou huis toe. Sê kom nou luister nie so seer, waar kry jy hierdie ding? Nee, daar by die skool. Nou wie het hom vir jou gegee? Nee, ander maatjie het hom vir my gegee. En jy kom laat agter, maar luister, as ons sommer so 10 van daai goed so binne in die laaitjie se kas, dan weet jy, luister, hier is nou 'n probleem. Hy het dit nou nie iewers te gekry nie, hy het dit nou iewers te gevat. En jy gee vir hom dan nou 'n loosing daaroor, of 'n straf, wat ook al, wat jy nou vir hom gee, en jy vertel hom maar luister, dan sê ons baie maklik. Dit is nie wat liewe Jesus wil hê ons moet doen. Dan sê die laaitjie nie vir jou, ja, maar pa, moet my nie oordeel nie. Dan sê, ja pa, ek weet dit wat ek gedoen het is verkeerd. Alright, nou kom ons gaan maak dit reg. En dan vat jy daai goed saam met die kind, jy gaan na die onderwyser toe en sê, luister, die perd het hierdie goed, daar by die huis aangebring, wie sin is dit? Ons het gewonder waar toe al die kinders se verf gaan. Hierso is dit terug, alright, moet die seun moet dit nou nie weet doen, hy is ons nou blootgestel. So dit is 'n manier van om te help wat hy dit nie weet doen nie. Maar die ding wat ek wil sê vir hulle, want die Jesus wil hê jy moet dit doen. Dan sit dit reg. Maar wat ek nou vir jou vertel, as ek daar na Mofani toe kom en ek sê Mofani, weet jy wat, dit wat jy nou gedoen het is nie reg nie. Die Jesus wil nie jy moet so maak so aangaan wat ook al, soos wat jy gedoen het. Ek weet Mofani self persoonlik sal dit doen nie, maar enig iemand of baie anders sal sê, hey, maar luister die man, die jy om mee te oor. Kom nou mense, is dit nie die waarheid nie? Alright, nou by dieselfde ding
met dieselfde ding, as ons kom en ons praat van kwaadpratery, kinderstories, en wat is 'n kinderstorie? Sê op my, wat is 'n kinderstorie? 'n kinderstorie is om van iemand te praat terwyl daai persoon nie by jou is. Weet jy wat, het jy vir Sunny gesien, jy sal my pragtig nie glo nie. Sy het so waar was vet wier agter daai ander mannetjie aangehardloop. En sy wil nie hoor nie. Dan kom Sunny dan en sê die moeilikheid en dan sê jy, ja, nee, ek het dit geweet. Ek het dit geweet, sy wil ons nie hoor nie. Ek het vir haar gesê, sy moet versigtig wees. Maar jy sê dit nie vir haar nie. Jy kom sê dit nou vir Lisel. Daai tipe goedjies. Dan kom jy mens, ja, maar weet jy wat, jy het dit gesê, jy het dit gesê, daai jy het dit gesê. Nou ek het 'n manier gekry om kinderstories sommer in die kind te probeer stoor. As iemand met my kom en hulle van my praat van iemand anderste, dan sal ek sal nou eers hoor, wat is die storie, hoekom iemand my iets wil vertel. Nou baie keer wat gebeur ook, ek wil net dit sê, is die kom en ons praat onder gebed of onder die skyn van, jy wil met die pastoor of met iemand praat, wat jy wil op jou sissie praat, en jy wil van sê, maar luister, ons moet eintlik nou vir Sally bid, maar dan vertel jy nou eers die kinderstorie, en dit is onder die dekmantel van, ons gaan eintlik nou vir haar bid. Maar die beste manier, ons gaan nou sien in die woord van die Here, hoe gaan ons die ding uit te sorteer, maar die beste manier is die persoon, as hy iets van jou praat, wat nie die waarheid is nie, is om nou nie moeilikheid te gaan soek nie, maar een of ander tyd, as die Here se wil is, sal die persoon oor die pad kom, en heel moontlik gaan dit wees, as iemand anders erbij is. So, dan sê ek, maar hoor jy, ek wil net goed iets uitvind, ek verstaan by die nog, by daai ene, jy dit en dit van my gesê, wat dit is ons nou nie die waarheid nie, kom vertel ek die stories. Dan sal ek jou sê, ja maar, want jy verwag nog nie, jy gaan hom aanvat nie, weet jy al, weet ek nou, daai tip wat ons daai eendag hier so gevra, so, ja maar, nee maar so, so, alright, luister nie, so los dit dan maar nou maar net, daar so, maar gaan op die spoor terug, waar jy was, en gaan maak net die ding reg, want dit wat jy sê, is nie die waarheid. Dit so, en as dit so gebeur, dan weet jy moet agterkom. Luister, dit gaan nie help om van jou kinderstories en kwaadpratery te gaan vertel nie, maar iewers kom dit op die lappe, en ek weet baie van ons bly nou maar stil hier so hoor, maar baie van ons gaan praat ook daaroor, en ons moet die regte persoon gaan kontak. Dit help nie, Salome praat nou van, ek weet nie, dit het iets gedoen aan my. Dit help nie, Salome sê vir my, sê van my iets, wat nie die waarheid is nie, of sy praat van my, en ek gaan nie na haar toe nie, maar ek gaan na Nikkie toe, en ek vertel vir Nico wat het Salome gedoen. Want wat maak dit? Dit is kinder. Verstaan? Dit is wat het gaan. Nou wat ek probeer sê met hierdie hele ding net, ons kan baie maklik in opstand kom, as ons teenoor mekaar skinder, of jy hoor slegte stories van iemand, of iemand het nou kom vertel vir die wat die pastoor uitgesê, jy maak so, kies maar, dit is die waarheid, dan kom jy daar na my toe, dan sort ons die ding uit. Maar baie maklik so, maar as dit kom by die dinge van die Here, dan werk dit nie so. As jy kom en jy begin die Here se naam laster, en jy begin van die Here se kinder, ek praat van skinder, slegs sê, dit is wat ek wil praat, kwaadwillige praatjies, en die goed, met ander woorde, want ek sê jou die Here bestaan nie. Weet jy waarvan ek nou praat? Nee, dit klink sleg, maar dit is die waarheid. Ek het al baie mense weet wat dit te doen gehad, wat sê, man, jy moet nie kom my vertel van geloof en so nie, maar dit werk nie vir my. Weet jy wat, ek kan nie eers bid. Die Here luister, ek kan nie eers bid nie, want die Here luister nie vir my. Dis nie die waarheid nie. Jy doen iets in jou lewe wat nie reg is, en dis hoekom die Here nie vir jou wil luister nie. Manne, as jy julle vroue met oneer hanteer, dan is daar 'n verhindering in jou gebed. Dan sal jou gebede nie beantwoord word nie. Weet jy dit? Dit staan net so in die woord. Daar's 'n klomp goed. Jakobus sê vir ons, jy bid, maar jy bid verkeerd. Dis hoekom jy nie ontvang nie. Want jy wil dit waarvoor jy bid, wil jy jou eie welles en jou eie begeertes wil jy deurbring.
Hy sê, eer jou vader en jou moeder, dat jy daar verlê mag word. En laat dit met jou goed sal gaan, in die land wat die Here jou God aan jou gegee het. Nou wil jy nie jou ouers eer nie, jy wil hulle nie respekteer nie, dan wonder jy hoe kom het sleg gaan met jou. Daai tipe goed. Ons kom en ons is in die wêreld, dan staan ons op ons regte op, maar ek en jy as 'n kind van die Here, kan nie op ons reg staan, as 'n kind van die Here, en ons het nie nodig, verstaan mooi, ons het nie nodig om God se fights vir hom te fight, maar ons gaan nie stil bly, as ons koning, as ons Vader, sy naam, deur die modder getrek word. Ons kan nie stil bly, jou aardse pa, jy sal nie toelaat, Frans, ek wil jou nou vra, as iemand van jou pa sleg praat, wat gaan jy doen? Hulle sal dit nie waag. Nou ja, hulle sal dit nie waag. Luister, dit is so, ek is dieselfde, met my ma en my pa, dit was presies dieselfde gewees. Mense sal nie van my jare trek, praat of van jare, dood nog onbekeerd was, maar ek sal nou met jou praat, ek sal jou nog nie te ring van. Ek glo, in elk geval, dit sal nie help nie, want my ouers is blank oorleed. Maar in elk geval, hulle sal dit nie waag nie. Laat ek jou vertel, hulle sal dit nie waag nie. Maar as hulle kom en hulle maak jou hemelse Vader se naam sleg, wat doen jy dan? Moet ons jou dan daar so wees en sê, hulle sal dit nie waag. Hulle sal dit nie waag. Ek fight nie die Here se fight. Ek sê net, luister, die ene van wie jy praat, is die hemelse Vader. Jy gaan nie so van praat. Ek is jammer. Jy sal nie my pa, my hemelse Vader se naam so belaster, soos wat jy nou maak. Ek is jammer, ek staan nie af. En as hy dit nie like, dan moet hy onderry en moop. Dit is hoe dit is. Maar ons in die wêreld, ons is deel van die vyand van die boos van die wêreld. Sukkel partykeer met snaakse goedjies, kwaadpratery, laster en sonde, kom ek sê vir julle so. Ek wil hê ons moet besef dat dit 'n sonde is. Hy sê Markus 7 vers 21 tot 23, julle swaarde hierso, ja? So swaarde hierso. Matteus 7 vers 21 tot 23 sê, hy sê want van binne, uit die hart van die mense, om die slegte gedagtes, egbreek, hoerery, moord, diewery, hebsug, boosheid, bedrog, losbandigheid, afguns, lastering, hoogmoed, dwaasheid. Hy sê, en al hierdie booshede kom van binne uit en maak die mens onrein. Nou die woord van die Here sê vir ons ook, dit is nie wat in jou liggaam ingaan, wat jou onrein maak nie. Kom, is dit nie so nie? Dit is nie wat in jou liggaam ingaan nie, maar wat uit jou liggaam uitkom, wat onrein is. Wat is die woorde wat jy spreek? Wat is die woorde wat jy spreek daar? Hy sê, kwaadpratery, skinder en laster is verbode. Kom ons kyk wat sê Levitikus 19 vers 16. Hy sê, jy mag nie as 'n kwaadspreker onder jou volksgenote rondloop nie. Hy sê nie hierso van wie mag jy kwaad spreek en van wie mag jy nie kwaad spreek nie. Hy sê, jy mag nie as 'n kwaadspreker onder jou volk rondloop nie. Onder jou volk rondloop, jou volksgenote nie. Jy mag nie teen die lewe van jou naaste optree. Ek het al baie gehoor mense sê, ek wens hy wil vrek. Dink ons partykeer so, wie dit is beter, raai ons nou keer dood gaan. Want hy is nie werd om te lewe. Hy is nie werd om in die lewe te bly. Kom mense. Ek het self so gesê toe ek in die wêreld was. Ek
het self so gesê. Tot wedergeboorte gekom en moes ek daai goed gaan staan en bely het, want ek het dood gespreek oor daai persoon. En die ergste van alles is, ek het gelaster teen God. Weet julle hoekom? Want ek het vir God besluit, daai persoon is nie werd om verder te lewe. God kan nie sy werk doen en daai persoon tot redding bring. Dis wat ek as mens besluit. Die goed wat jy ander mense toestem. Ag man, wie dit, duiwel, dink jy is jy, en wie dit, en hoe dit, en ja, maar jy moet eerder dit, en jy moet eerder dit, en jy word eerder daarso, jy word eerder op die plek, gaan word vir asgate toe, ja, maar jy moet sommer verdrink, en daai goed. Mense, dit is goed wat ons spreek, en dit is goed wat ons dink. Ek weet, dit is nie julle wat hier sit wat doen. Weet, dit is nie julle wat hier so sit wat doen. Jy moet maar self besluit daar. Ek sê vir jou, jy is op 'n pad wat nie reg is, jy is op 'n verkeerde pad. Want dit wat jy doen, gaan jy voor die hemelse Vader voorstaan. En jy gaan nou maar sê, ja, maar dit is alright. Totdat jy voor hom gaan staan, dan gaan jy daar so staan met 'n mond vol tande. Jy dan gaan jy nie weet wat om te sê. Die Bybel vat kwaadpratery, vat skinder, vat bedrog, vat lastering. Bitter baie ernstig. Baie ernstig. Hy sê, jy mag nie as kwaadspreker onder jou volksgenoot rondloop nie. Jy mag nie teen die lewe van jou naaste optree nie. Ek is die Here. Lees hy stukkie. Hy sê, ek is die Here. Met ander woorde, die Here, die God van Israel, die skepper van die hemel en die aarde, het dit vir die mense, vir my en vir jou beveel. En sê, jy moet dit nie doen nie, jy sal dit nie doen nie. Jy sal nie 'n skinderbek wees nie, jy sal nie 'n kwaadprater wees nie, jy sal nie laster teen iemand anders nie. Ek is die Here. Nou wat se gesag wil jy nog meer hê? As die hemelse Vader wat sê, ek is die Here, jy sal dit nie doen. Ek is die Here, jy sal dit nie doen. Nou wil ek vir jou sê, skinder, laster, kwaadpraat is baie destruktief. Met ander woorde, jy doen nie net die persoon skade nie, jy doen jouself skade. Luister hierso. Spreuke is natuurlik die een. Hy sê vir Spreuke 16:27, hy sê 'n deugniet grawe 'n kuil van onheil. Ek gaan liewer nie sê daai deugniet wat dit is in Hebreëus, wat dit is in Hebreëus toe, want ek dink julle gaan nie glo. 'n deugniet grawe 'n kuil van onheil. En op sy lippe is soos brandende vuur. Jakobus sê vir ons tonge is die kleinste deel van ons liggaam. Maar hy steek die grootste vuur aan die brand en hy maak die seerste. Hy het nie 'n been in hom. Maar hy is die mees destruktiefste lid van jou liggaam as al die ander. En as al die ander saam. Jy kan 'n persoon te lyf gaan, en jy kan hom seermaak, en jy kan hom breek, alles, dit maak nie so seer, soos wat die tong maak. Dit maak nie so seer, soos wat die tong maak. En die tong maak nie so seer, van iemand anders, as wat dit maak van 'n persoon, van 'n geliefde. Hy sê, belaster nie die Spreuke 30:10. Belaster nie 'n slaaf by sy heer nie, sodat hy jou nie vloek en jy daarvoor moet boet nie. Kom ek vra julle so. Ek en jy is dienaars, is ons nie? Kom nou mense, ek en jy is dienaars, is ons nie? Ons is dienaars van wie? Ons is dienaars van Christus. Alright? Met ander woorde, die woord slaaf daarso is dienaar. So ek en jy is 'n dienaar van Christus. So ek en jy kan nie gaan na die Here toe en sê, maar luister hierso, Here, ek wil nou maar net vir Corrie Rousseau aan die opdra, want ek dink nie haar lewe is reg nie. Sy is besig met dinge wat nie goed is nie en daai klas van dinge. Hoor julle mooi wat ek sê?
Weet julle, wat is ons besig om te doen? Wat is hy se naam Antoinette, dit is, wat se verdeling? Ja, charismatiese heksery gebeur. Witchcraft, dit is wat dit is. Kinders van die Here gebid sulke. Nou by die apostels, ek was in 'n apostelkerk gewees vir 'n paar jaar saam met my stiefpa. Daai mense bid. Dan bid hulle dat 'n persoon dood, luister. Hulle bid dat die persoon moet doodgaan. En dan sê hulle ook, ek sal vir daai persoon se siel werk. Weet jy hoe belaglik is dit? Jy kan nie vir jou eie siel werk nie. Dan moet jy nog vir iemand anders se saligheid opstaan werk. Hoe gaan jy vir iemand anders se saligheid werk as jy nie vir jou eie saligheid kan werk? Waardeur kry ons saligheid? Ons kry ons saligheid deur genade alleen. Met ander woorde, God gee dit vir ons, hy stort dit oor ons uit. Ek en jy kan nie daarvoor werk nie. Ons kan nie daarvoor werk. Sê deur goeie werke kan ons niks bring. Ons doen goeie werke as 'n uitvloeisel, as gevolg van dat God binne in ons is. As gevolg van wat ons hom aangeneem het as ons persoonlike vir ons salig maak. As gevolg van die gees van God wat binne in my is en werksaam is, as ek vir my gesien. Dit is dan in die goeie werke. Dit is 'n uitvloeisel van dit wat God is, wat binne in ons is, wat hy besig is om meer en meer in ons te wees as wat ek en jy self binne in ons is. Dat ek wil meer en meer soos die wees. Nou as ek die voorbeeld vat van die tannie wat ek nou gebruik het, is wat moet ons bid? Wat moet ons bid? Sy sê, Here, help my, of verander my, laat sy net kan sien, deur my handel en my wandel, laat sy U kan sien in my. Dit is dit. Ons gaan bid vir mense se siele, ja. Ons gaan bid vir ons kinders, wat nie die Here dien nie, ons kan sê, ons gaan hulle voor die Here lê. Ons gaan hulle voor die Here lê. Maar nog steeds mense, as jy nie die Here dien met alles wat binne in jou is, sê vir my, hoe gaan jou kinders, wat jy moet leer, die Here dien, soos wat jy wil hê hulle nie? Hulle gaan dit nie doen. Hulle gaan dit nie doen. Hulle gaan dit nie doen. As jy 'n persoon is wat vandag kwaad word, en jy sê vir jou kinders, luister, jy moet nie so vandag kwaad word, wat help dit? Dink jy hulle gaan vir jou luister? Nee. As jy 'n drinker is, en jy sê vir jou kinders, dit is nie reg om te drink, gaan hulle vir jou luister? Hulle gaan. As jy 'n roker is, en jy sê vir jou kinders, hulle moet nie rook en hulle mag nie rook nie, gaan hulle luister vir jou? Nee, hulle gaan. Met ander woorde, monkey see, monkey do. Ek sê nie jy's 'n aap nie, maar ons pad, dit is die spreekwoord. Dit is die spreekwoord wat sê, ons sien wat gebeur, en dan doen ons dit. En dit hoor nou mooi vir my, dit help nie. My ma, my pa het vir my gesê, jy moet maak soos ek maak nie, jy moet maak soos ek sê. Ken jy nou daai ding? Ja. Ek het dit ook baie gebruik. Ja, maar pa drink op, nie maak soos ek maak nie, maak soos ek sê. Ja, maar pa rook op, ja, moet nie maak soos ek maak nie, maak soos ek sê. Ja, maar pa vloek op, ja, moet nie maak soos ek maak nie, maak soos ek sê. En ons kom baie, ja, maar leer ek my foute uit, maar jy doen jou fout nog steeds die hele tyd. So vir jou is dit lekker om te doen, maar die kinders mag dit nie doen, of iemand anders mag dit nie doen. Kom ons kyk net hoe hanteer ons volgens die woord van die Here. Hoe kan ons laster, kwaadpratery, skinder en daai goed, hoe kan ons, ek sê dit elke keer met die 3, want ek wil nie hê ons moet een van dit uit mekaar uithaal. Dit is alles een deel, dit is deel van die een vrug. Hy sê dit om die beste manier om dit te oorkom, is om jou saak aan God te stel en dit vir hom te gee. Luister mense, as ons probleme kry, ek weet as dit baie goed gaan met ons, dan worry ons nie rarig baie oor die Here.
Ek weet ook dit is nie hele wat so is nie, maar die meeste mense. Die meeste mense, as goed gaan dan is die Here 'n bietjie ver. Maar nou kom maar probleme oor ons pad wat ons nie weet wat is die uitkoms. So aan die oomblik as ons op ons knieë gedwing word, dan is die Here altyd die naaste. Sal ons nie daai liedjie op doen, hè? Want sê op jou knieë vind ek my Jesus. Ek kry nie op 'n ander plek. Maar as daar probleme oor ons pad kom, ons kan hoe hoog staan. En die probleem kan ons op ons knieë bring, op ons aangesig bring. Daar gaan ons vinnig na die Here toe. Sê Here, help my asseblief met ons die probleem kan uitsorteer. Dan is dit oké. So die grootste, die beste manier om skindertonge en lasterling teen jou en kwaadprater en hy vir die hoof te kan bied, is gaan na die Here toe en gee daai ding vir die Here. Want luister mense, jy kan nie 'n persoon se hart verander nie. Hoor mooi wat ek vir jou sê, jy kan nie sy hart verander nie. Dis is God en God alleen wat die harte kan verander. Amen. Dis net hy is die enigste een wat die vermoë het om die harte van yster en van klip, wat ons hier so binne in ons het, te vat en dit uit te haal en vir ons harte van vlees te gee. Hy is die enigste een. Hy sê, Psalm 120 vers 1 van 1, vers 1 en 1 van 2, vers 1 en 2. Hy sê, dis 'n bedevaartslied. Hy sê, ek roep die Here aan in my benoudheid en hy verhoor my. Hy sê, o Here, red my siel van die valse lippe, van die bedrieglike tong. En jy kan dit by die naam noem. Here, die persoon is besig om skinderstories en lasterlinge en valse dinge te vertel. Red my van dit asseblief. En hoor wat ek vir jou wil sê. Daar's iemand wat agter jou is. Toe ons kinders klein was dit ons ma's en ons pa's. Veral die pa wat agter ons was. Luister, jy moet nie dit vir my sê nie. Ek gaan na my pa toe gaan en gaan hom vertel. Jy nie jou pa's. Nou as jy dit doen, wees versigtig. Want as jy gaan skinder, en die kind van die Here gaan na hom of haar se pa toe, dan is die moeilikheid. Want laat ek jou vertel, God die Vader gaan nie stil sit, en laat 'n gesalfde en 'n geseënde van hom, wat uitroep na hom, hy gaan nie toelaat, dat die persoon skade kry, deur jou tong nie. Hoor mooi wat ek vir jou vertel. Jy wat sê, jy is 'n kind van die Here, en jy gaan om met kwaadpraatjies, lasterling teen mense, en skinderstories en daai goed. As daai persone gaan begin bid, het jy moeilikheid. Hoor mooi wat ek vir jou vertel. Daar is geen mens wat iets aan jou gaan doen nie, maar God gaan vir jou op jou knieë doen. Hoor wat ek vir jou vertel. Hy gaan vir jou op jou knieë sit, want God sal luister na sy kinders wat sy naam aanroep. Hulle gaan luister. Hy gaan luister. En glo vir my, daarna gaan jy ook luister en jy gaan dit nie meer doen. Die volgende punt wat ons kan dit oor hoof bied, is ons kan, en daar is baie skrifte oor om die saak vir die Here te gee. Die psalms is vol van dit. Psalm 12 vers 1 tot 7, Psalm 41 tot 20, 64 vers 1 tot 4, 69 vers 6 tot 21, 109 vers 1 tot 5. Daar's 'n Nuwe Testamentiese skrifte, daar's 'n klomp wat daar so is. Ek het nog maar net vir u dit gegee, want hierdie uitroep wat Dawid gegee het, hy sê, Here, hoor my aan in my benoudheid, en hy verhoor my. Dawid het klaar, hy verhoor hom. Hy sê, red my siel, o Here, van valslike lippe en van die bedrieglike tong. Dis al wat hy vra, hy noem nie eers name nie. En dit is die luisteren van Dawid hiervan praat, is van sy bondsgenote. Dis Israeliete wat teen hom praat. Dis mense wat hy ken wat teen hom praat, wat deel is van die volk van die Here. Met ander woorde, dis gelowiges
Dis gelowiges. Hy sê die volgende punt is wat ons kan in gedagte hou, is ons kan ons integriteit behou, as mense van ons sleg praat, en van ons laster, en van ons kinder. 1 Petrus 2 vers 12, hy sê, luister hierso, hy sê, hou julle lewenswandel onder die heidene skoon, sodat, as hulle van julle kwaad spreek, soos van kwaaddoeners, hulle op grond van die goeie werke wat hulle aanskou, God kan verheerlik in die dag van besoeking. Met ander woorde, 'n ander plek, hy sê ook so, hy sê, jy moet so lewe, laat al praat hy mense sleg van jou, laat die persoon teenoor wie hulle praat, wat jou ken, so dadelik sal weer luister, die ene, weet nie waarvan hy praat, want die persoon wat ek ken, is nie soos wat hy sê. Dit is goed waar. Die persoon is nie 'n leienaar. Die persoon is nie 'n diensaanrader. Die persoon is nie 'n skindertrek. Die persoon is nie 'n kwaaddoener. So dit wat jy sê, is mos nie heeltemal reg. Weet jy kan nou van Stefan sê dit wat jy wil, want dit wat jy nou vir my sê, weet ek, Stefan is nie so. Hy is miskien skuldig aan ander goed, maar dit wat jy nou vir my vertel, dit is die waarheid. Maar weet jy wat? Nou, dit hang ook van ons persoonlikhede af. Nou sal ek ook nou gaan en sê, Stefan, weet jy, wil jy nie by my 'n draai kom maak? En dan gaan ek myself vat as 'n voorbeeld. En sê, Lisel, wil jy nie ook iets by my kom draai nie? Sê, Stefan, weet jy wat, Lisel het vir my gesê, jy so kom maak, is dit die waarheid? Sê, Joris. Dink jy vir een oomblik, luister, dink jy vir een oomblik, Lisel sal ooit keer dat my toe kom en van iemand praat? Hoekom nie? Sy weet, sy gaan ontbloot word. Hoor julle wat ek sê? Maar ons skuil te veel agter aan dit is so lekker om te skinder. Man, dit is so lekker. Dat ons kom teendruk, dan sal die weer. Dit is lekker. En boter kan in my mond smelt, so heilig is hy. Ja, maar skinder, sleg praat, sal ek doen met alles wat binne in my is. Jou lewenswandel moet so wees, al praat mense hoe sleg van jou. Want dan het kan weet, luister, dit wat jy sê. Die vrou, nee, die lieg klapwaard. Hy sê dan die volgende is, hy sê, verbly jou in die Here. Ek kan ook Filippense 4 vers 4 sê, verbly jou in die Here. Daai ons kan dit sê, maar luister eers hierso maar beter. Matteus 5 vers 11 tot 12. Hy sê, salig is julle, met ander woorde, salig, onthou julle ons in die salig spreek en doen, geseënd is jy, wanneer die mense julle beledig, en as hulle julle vervolg, en as hy julle valslik van allerhande kwaad teen julle spreek om my onwil. Geseënd is jy as dit gebeur. So wat sê ek vir jou? As mense met jou sleg praat, bless hulle. Weet jy hoekom? Want jy is geseënd. Jy is 'n geseënd. Is jy 'n geseënde van die Here? Want ek is beslis 'n geseënde. Hy sê, verbly jou en verheug jou, omdat jou loon groot is in die hemele, want so het hulle die profete vervolg, wat voor julle gewees is. Wie die profete vervolg? Die lande wat aan die buitekant van Israel is, die Grieke, die Arameërs, daai mense, hulle wie die profete vervolg? Israeliete. Die Jode het die Jode vervolg. Die Jode het hulle eie profete, doodgemaak. Ander ding wat ons kan doen, 1 Samuel 24:9, hy sê, ons moet nie na kwaadsprekers luister nie. Ons moet nie na luister, hy sê, Dawid sê versubbel. Hy sê, waarom luister u na die woorde van mense wat sê, kyk, Dawid soek u onheil.
Saul se mens wat om hom was, het hom vertel dat Dawid gesalf is as koning en dat hy die koningskap van Saul soek. En hy soek sy onheil, en dan word hy soek sy dood. Dawid soek Saul se dood. Dawid is uitgenooi en hy het aan Saul se tafel gesit. Want hy en Jonathan was boesemvriende gewees. En Dawid gaan na Saul toe en hy sê vir hom, maar hoekom luister jy na mense, na ander mense, na kwaadsprekers? Hoekom luister jy na daai mense? Wat sê ek soek jou onheil? Jy weet ek soek ons nie jou onheil. Hoe kan jy hulle glo? Hoe kan jy hulle glo? En Dawid het dit bewys. Hy kon 'n paar keer vir Saul doodgemaak het. En hy het geweier en gesê ek sal my hand aan die gesalfde van die Here nie slaan. Het Dawid ooit sleg gepraat van iemand anders nie? Dawid het nie sleg gepraat. Hy het miskien doodgemaak en hy was baie stout. Maar hy het nie sleg gepraat van ander mense. Hy het gegaan en dan het hy gegaan. En hy het psalms geskrywe. En hy het gesê, Here, ek ken die ding van my, sorteer nie dit uit te wees. Sorteer nie dit vir my te sê. So hy sê, ons moet nie na kwaadsprekers luister. Nou oordeel oor kwaadsprekers en skinderbekke en lasteraars. Hy sê, in Spreuke 21:28 sê, 'n leenagtige getuie kom om. Maar wat beteken 'n leenagtige getuie? Met ander woorde, dit is iemand wat iets sê wat nie die waarheid is. Dit is wat gebeur. Dit is nie te sê dit is in die hof nie. Dit is nie te sê dit is in die hof. Dis iemand wat kom en hy sê, en hy praat en hy klomp liegstories van nonsens. Nonsens is nou sens. Goed wat nou sens maak van jou by iemand anders. Dit is dit wat hy van praat. Hy sê die leenagtige getuie kom om, maar 'n man wat goed toeluister, spreek vir altyd. So die leenagtige tonge kom om. So wees versigtig dat jy nie omkom. Nou wil ek afsluit met 'n paar skrifgedeeltes, voorbeelde in die Bybel van kwaadpraatskinder en laster. Kom ons kyk. En dan kan jy self jou mind opmaak en jou keuse maak en jy gaan sit en dink, wat dink jy wat gaan met jou gebeur as jy aanhou met jou skinderstories en lastery en kwaadpratery? Jeremia 18:8, hy sê, toe het hulle gesê, kom laat ons planne teen Jeremia beraam, want onderrigting sal nie ontbreek by die priester of raad by die wyse of 'n woord by die profeet. Kom laat ons hom slaan met die tong en laat ons nie luister na een van sy woorde. Het Jeremia swaar gekry onder daai mense? God het hulle uitgesorteer. God het daai mense uitgesorteer. Nou daarso is dieselfde, kom ons kyk met Nabot se wingerd. Wie is die vrou wat gehelp het daarso laat Nabot laat doodmaak het en sy wingerd vir haar man gegee? Jezebel. Daar kan julle dit ook gaan lees in Konings 21. Handelinge 24:5 vers 9 sê, want ons het gevind dat hierdie man 'n pes is. Want ons het gevind dat hierdie man 'n pes is en 'n verwekker van oproer onder al die Jode in die wêreld en 'n voorman van die sekte van die Nasareëners. Weet julle van wie hy praat? Van wie? Hy sê, luister, hy sê, wat self probeer het om die tempel te ontheilig. Ons het hom gevange geneem en wou hom volgens ons wet oordeel. Maar Lysias, die owerste oor 1000 het gekom en hom met groot geweld het ons hande weggeneem. En bevel gegee dat sy beskuldigers voor u moet kom, en dan praat hy van Paulus, voor u moet kom. Van hom sal u self na ondersoek kennis kan verkry van al hierdie dinge waarvan ons hom beskuldig. En die Jode het ook saamgestem en gesê dat dit so was. Kyk wat het hulle vir hom gesê. Hierdie man is 'n pes. En hy's 'n verwekker van oproer. Dit is iets verskriklik om vir hom te sê, dit nog in die Bybel op. Daai ou is 'n pes. Hy's 'n pes. Hy maak slegte dinge. Romeine 3 vers 8.
Hy sê, moet ons nie liewer sê, soos ons belaster word, en soos sommige beweer dat ons sê, laat ons kwaad doen, sodat die goeie daaruit kan voortkom. Hulle veroordeel is regverdig. Moet ons nie liewer te sê. Ons kan nie sê, as iemand ons belaster, ons sleg praat oor ons kinders, ons kan dit ook maar doen, dit is oké. Johannes 3 vers 9 tot 10 sê, ek het aan die gemeente geskrywe, maar Diotrefus, wat onder hulle die eerste wil wees, steur hom nie aan ons. Hy sê, daarom as ek kom, Paulus wat hy so sê, Johannes wat hy so sê, hy sê, daarom as ek kom, hy gaan nou vir hulle besoek, sal ek hom herinner aan die werke wat hy doen, deur met slegte woorde teen ons uit te vaar, en hiermee nie tevrede is. Ontvang hy nie alleen self die broeders nie gasvry nie, maar verhinder ook die wat dit wil doen, en werp hulle uit die gemeente. Aan die woorde, Johannes skryf hier so, hy sê, daar is 'n probleem, ek is op pad so toe, ek is op pad na julle toe, maar hier is 'n brief, want die brief gaan vinniger as wat hy gaan, want hulle was al besig gewees met ander dinge gewees. Hy sê, ek gaan hom herinner aan dit wat hy doen. Ek gaan hom herinner aan dit wat hy doen. Ek gaan hom herinner daaraan, laat hy die gasvryheid wat Jesus ons beveel het om te doen, om te hê. Ek gaan hom herinner daaraan, dat hy nie daaraan deel is, of daarvan deel is. Ek gaan hom herinner daaraan, dat hy nie doen wat Jesus vir ons voorskryf in die woord. Ek gaan hom herinner daaraan, dat Jesus daai goed spesifiek vir ons gesê het, met sy eie mond, ons het dit gehoor, maar nee, hy wil nie luister. Ek gaan hom herinner daaraan. Hy gaan so ver, en ek gaan sê, die Diotrefus, hy gaan so ver om vir hom te sê, hy verhinder self, of selfs die mense in die gemeente, wat gasvry wil wees, hy verhinder hulle self, om gasvry te wees. Met ander woorde, hierdie ou wat hy van praat, is ook soos wat hy daarvoor geskrywe is, in Handelinge, wat die Jode gesê het, maar hy is 'n pes. Hierdie Diotrefus is ook 'n pes, want hy is besig om oralste waar hy kom, en in die gemeente wat hy daar so is, onheil te saai, goed wat nie van die Here af is. Dit is voorbeelde van lastering in die Bybel. Dit is voorbeelde van, ons kom en ons praat met ons mond een ding, en ons sê, ons dien die Here met alles wat binne in ons is. Maar hierdie kant, is ons lasterlik. Hierdie kant, is ons besig om die naam van die Here deur die modder te sleep. Hierdie kant is ons besig om vir die ander mense wat nog in die wêreld is, wat nie Jesus ken, vir hulle werk te gee, 'n kans te gee, om Jesus Christus, ons verlosser, sy naam te laster. Want dan kom hulle en dan sê hulle, as daai Here sê, hy dien die Here, wil ek nie die Here dien nie. Ek wil dan nie die Here dien. Ek dink die boodskap vanmôre is baie duidelik. Ons is besig met herlewing. 2020 met herlewing. Herlewing in die gees van die wedergebore Christus. En die ding wat ek vandag van praat, is oralste, reg oor die wêreld, wyd gespreek. Dit is die kinders van die Here. En dit is kinders van die Here. Wat omgaan, kwaadpraat, skinde, lastering. My uitroep vandag is om jouself om 'n vergrootglas of 'n mikroskoop te sit. Jou eie gedagtes. En te kyk na jou binnekant. Wat is jy mee besig om te doen? Is jy deel ook van hierdie landheid? Is jy deel van hierdie klomp mense wat ons dus al gelees het? Slegte gepraat van ander mense. As 'n spreekwoord wat ek baie jare terug geleer het, sê as jy nie vergeet wat iemand iets goeds kan sê, mense lees dit.
niks kan goeds doen. Bly stil. Die mense wat my help met die ding van die